Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenkings. Ons lees vanoggend die eerste 5 verse van 1 Johannes hoofstuk 5. Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is uit God gebore. En elkeen wat die Vader liefhet, het ook almal lief wat uit hom gebore is. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God liefhet, wanneer ons God liefhet en sy gebooie nakom. Want dit is die liefde vir God, dat ons sy gebooie onhou en sy opdragte is nie 'n swaar las nie. Want elkeen wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. En dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin, ons geloof. Wie anders oorwin die wêreld as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is? Liefdes, wanneer Johannes besig is om hier te praat, is daar in die vroeë kerk al 'n dwaalleer van doketisme. 'N dwaalleer wat baie van die vroeë Christene laat mislei het. Wat beteken dit? In plaas daarvan dat daardie ryk voedsame voeding uit God se woord kom. In plaas daarvan dat God se woord vir hulle kom wys het dat hulle daardeur vervul kan word, is hulle vasgevang in die soeke na vervulling deur hulle eie prestasies. Die wonderlike, die bevrydende nuus oor die Seun van God wat mens geword het, is doelbewus deur hulle geïgnoreer. Nee, ek moet nog deur my eie prestasies myself vervul. Johannes reageer deur vir daardie gelowiges te sê, maar rig julle oë na bo. Kyk op, kyk boontoe, kyk bo julle self uit. In plaas daarvan om af te kyk na dit wat so aard, so selfverrykend, selfsoekend is. Kom sê Johannes, hulle kyk op. Hy, Jesus Christus, die Seun van God, is die versoening vir sondes. Niks wat jy of ek doen, sê Johannes vir hulle, kan ons sondes voor God versoen nie. In die Ou Testament lees ons dat dit opgeteken is hoe dikwels die Israeliete teen God in opstand gekom het. Baie keer het hulle gekla terwyl hulle in die woestyn was en vir Moses gesê dat hulle uit Egipte gebring is net om in die woestyn te sterf en dat hulle soveel keer gesê het, ons wil liever teruggaan soontoe. En die Here was nie beïndruk nie. By een van die geleenthede het hy hulle swaar gestraf deur giftige slange tussen hulle in te stuur. Slange die mense gepik, baie het gesterf. Daarna het die Here opdrag gegee dat daar 'n koperslang op 'n paal geplaas moet word. Ja, die mense moes tot God keer. Hulle moes hulle verbond met God bevestig. Hulle moes verligting by God kom soek. En hulle moes opkyk om God se krag te ervaar. En elkeen wat opgekyk het en elkeen wat daarna gekyk het, is genees. Johannes kom en hy kom sê, maar ware genesing is ook daar. Vir almal wat weglip, weggly, verlok deur die Satan. En wat na hulle self begin kyk. En hierdie genesing is so groot, dat het nie net vir hulle genoeg sal wees nie, maar ook vir die sondes van die wêreld. As hulle maar net wil opkyk. Jy en ek staan vandag meer as 2000 jaar terug. En as ons om ons kyk en as ons baie keer na onsself kyk, is dit presies waar ons is. Maar ek moet net nog so 'n bietjie. As ek maar net nog kan, dan sal ek geestelik vervul word. Kom ons vra vir oggend vir die Heilige Gees om ons te laat opkyk
Kom ons vra vir die Heilige Gees, dat ons onszelf sal verneder, zodat Hij ons kan verhoog. Dat ons, ons ou mens kan afsterven, elke dag weer sal bekeer, sal opstaan as een nieuwe mens. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Heer, ons kom in die ochtend van hierdie dag en ons dank en ons loof U vir U genade. Ons dank en ons loof U vir U liefde en U trou. Ons dank en ons loof U dat ons kan opkyk en in U krag kan voortgaan. Heer, vanmorgen moet ons kom bely dat ons so dikwels na onsself kyk. Ja, dat ons in een spieël in ons eie oë inkyk, in plaas daarvan om net bo oor onsself te kyk en op te kyk na U. Kom werk, o Heilige Gees, in ons, dat ons nederig sal buig en sal opkyk en sal weet, U is Here. Here Jesus, U het vir ons gesterf en U offer was volkome, zodat ons, die kinders, U kan dien. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Kom ons sing vanmorgen saam lied 464, waar ons die grootheid van God besing, die eerste, die derde en die vierde vers.
elkeen vandag een geseënde dag hê, geseënde naweek, dat ons mekaar maandagoggend om 6:00 weer sien. Tot ziens.